Goeiedag geliefdes. Ek is Koos Leroux. Welkom hier op my YouTube kanaal. Deel hierdie, sluit aan. So kan ons saam help om die koninkryk van die Here uit te brei. Ja, op die internet. Met al sy probleme. Wie is ek? Ek is 'n predikant van die Gereformeerde Kerke. Ek bedien twee, naamlik Kommas Hoogland en Namakkus, in die kerkverband van die Gereformeerde Kerke in Namibië. Nou, ons het 'n geloofsbelijdenis. Ons geloofsbelijdenis is ons identiteit. Die identiteit wat sê, dit is wat ons glo. Ons kan enige tyd vir iemand sê, dit is wat ons glo, opgesom vanuit die Bybel. Waar kom ons identiteit vandaan? Uit die woord van God. Dit is neergeskryf deur die eeue. In die krisistye van die kerk. Die tyd as vervolging en dwaling, die kerk uit mekaar uit wil ruk, weg van Christus af. En die Here het hierdie wonderlike middel gegee, om die kerk oor en oor tot belydenis van die waarheid van die woord te laat kry. Kom ek noem bietjie, kom ek noem ons gereformeerde belydenis vir jou. Nou in die vroeë kerkse tyd, kry ons 3 belydenisse wat deel is van ons belydenisskrifte. Die eerste is die 12 artikels, of die apostoliese geloofsbelijdenis. Dit is die allereenvoudigste en wat meeste van u baie goed ken, wat begin met ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, ensovoorts. Daardie belydenisskrif is al bekend alreeds van die jaar 140-150 af. Die kerk van die Nuwe Testament, in die volgende geslag, is dit al so geuit, dat hulle saam wil sê wat hulle glo. En dis waar hierdie 12 reeltjies van die apostoliese geloofsbelijdenis deurkom. Toe is die kerk deur dwaling ernstig getuister. Wie is Jesus? Wie is Jesus? Is hy God of is hy mens? En die Bybel is weer baie duidelik nagespreek. En dan sien ons, dit wat die 12 artikels bely in 140 alreeds, word dan in die jaar 325 in die geloofsbelijdenis van Nicea vir ons so wonderlik wat die woord nagespreek word. Wie is Jesus? Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God. Een in wese met die Vader, deur wie alle dinge tot stand gekom het. Hy het mens geword, in ons gelyk geword. En hy het gelei en gesterwe en opgestaan. En dan, so paar jaar later, is daar weer die volgende krisis. Die leer dat God 'n drie-enige God is. En daarso kry ons in die jaar 450 die geloofsbelijdenis van Athanasius. Het is so wonderlik om hierdie dinge te sien teen die agtergrond van die historiese dinge wat gebeur. En ook die pad van die Here te sien, van hoe hy sy gelowiges bewaar deur die eeue. Die geloofsbelijdenis van Athanasius kom uit en sê baie duidelik, die Vader is God, die Seun is God, die Heilige Gees is God. Tog is dit nie 3 gode nie, maar 1 God. En dan, baie mooi, wat ons kan onderskei en moet onderskei van die Bybel gee dit, maar wat ons nie kan skei nie. Ons kan onderskei, maar nie skei nie. Soos byvoorbeeld, daar word bely ons daarso. Die Vader is 'n ander persoon as die van die Seun, en dan word die toepassing gemaak, het is nie die Vader wat aan die kruis gesterf het nie, maar die Seun, ons onderskei hulle. Goed, daardie krisis is ook weer afgeweer deur die vorming van belydenis in die tyd toe die kerk swaar getuister is. Nou die tyd wat bekend staan as die middeleeue, van kom ons sê van die jaar 500 af, tot die reformatie vir 1000 jaar, was daar baie deformatie gewees. Dit was 'n groot agteruitgang, die leerstellige van die kerk. Naderhand het dit bekend geraak dat dit die Rooms-Katolicisme is. Met ewe skielik kry jy 'n klomp dinge, jy kry 'n paus. En ons lees nie van 'n paus in die Bybel. Die amp van ouderling, in diaken, 'n woordbedienaar,
is een wat moet plek maak vir priesters. Die vroeë kerk het nie priesters geken nie. Die vroeë kerk het nie 'n weermag geken nie, militêre mag nie. Dit was nie die kerk se storie. Daar so geen verering van goeters, relikooie, die spykers van die kruis, die kop van Paulus, en allerhande dinge, die relics, soos dit in Engels bekend staan, waarvoor die groot pelgrimstogte moes aflê. Dit is glad nie hoe die Nuwe Testamentiese kerk en die vroeë kerk aanbid het nie. Hier is nou ewe skielik 'n altaar in die plek van samekoms. Plek van samekoms vir die vroeë kerk was daar waar hulle mekaar by mekaar kon gehad het. Nou, dinge soos Maria verering, die heiliges wat aanbid word, al die saints, nee, die saints. Dis dinge wat ons nie geken het in die vroeë kerk nie. En vir 1000 jaar het hierdie goed al meer en meer en meer geword. Daar is 'n klomp self uitgedinkte sakramente, terwyl Christus net 2 ingestel het, naamlik die doop en die nagmaal. Nie allerhande ander goed soos die salwing van die dooies in, wat ook al. En dit wat Christus ingestel het, naamlik die doop en die nagmaal, het so verdraaid geraak, dat dit regtig maar naderhand te afgoderry geword het. Dit is die leer van die vagevuur wat ingekom het, die aflaatstelsel, dat jy mense kan koop, jy moet net genoeg geld betaal, dan kry jy papier, dan gaan die mense wat in die sogenaamde vagevuur is, nou kan hemel toe gaan. Dis nie, die vroeë kerk het nie geken van enige iets soos pelgrimstogte wat jy moet aflê, sodat die genade in jou kan meer word, en dat jy kan verdien deur jou werke nie. Dit het al meer geklink soos die fariseërs wat Jesus die slange genoem het, nee. Die mag van die kerk om alles te oorheers, is al daardie dinge, dis dinge wat 'n diepe duisternis gebring het oor die aarde, oor die kerk. En tog bely ons dat Christus die koning is wat deur die eeue, ook in daardie tyd, sy diensknegte het, die wat hom waarlik lief het, wat hom ken. Maar dan teen die jaar 1517, na 5 dekades, na 1000 jaar kan 'n mens sê, bring die Here weer sy kinders tot belydenis. Ons weet hoe begin dit, so deur die middeleeue, daai donker tyd, met manne wat Bybel vertaal, manne wat opstaan teen die verskriklike afgoderry van die kerk en die paus, en die dinge wat hulle instel en afdruk in mense se kele en die hiërargie binne in die kerk. Martin Luther op 31 Oktober 1517, sonder dat hy dit besef op daardie storie, vra hy 'n klomp vrae oor die aflaatstelsel en hoe dit regtig nie in die woord van God voorkom. En daarso verloor Rome 'n klomp geld ewe skielik, en dit is 'n brand wat brand reg oor die hele Europa naderhand. Nou, ons het 3 belydenisskrifte wat ons ook uit hierdie tyd uitkry. In 1561 word die Nederlandse geloofsbelydenis opgestel. Ook in 1563 in Duitsland, die Heidelbergse Katekismus. En dan in 1619, dit teken omtrent die 100 jaar merk na Lutherse reformatiedag wat ons nou nog vier, die Dordtse leerreëls. Die Dordtse leerreëls wat weer ernstig moes welgooi teen die leer van die remonstrante. Nou, wat is 'n belydenis? Wat is 'n belydenisskrif? Wat is 'n goeie belydenisskrif? 'n Belydenisskrif sê na wat die Bybel sê. Hy help jou om
die groot lyne van die Bybel vas te vang. Hy help jou om te kan sê wat jy glo oor 'n saak, oor 'n ding. Nou, dit is alles dinge wat ontstaan het in tyd van ernstige vervolginge en tuisteringe. En ons het hierdie dokumente uit die reformatie wat tot vandag toe baie mooi duidelik die lyn gee van dit is die leer. Nie omdat mense so gesê het nie, omdat die woord van God dit sê. Elkeen van hierdie belydenisskrifte het massas en massas dele van die Bybel wat direk na verwys word. En dit wat gesê word, woord vir woord, sinnetjie vir sinnetjie. Waarvoor help 'n belydenis? Waarvoor help so belydenisskrif? Nou in die eerste plek, om jong mense, of mense wat tot bekering gekom het, mooi duidelik te kan onderrig in die waarheid van die woord. Nee? So dis 'n baie sterk onderrigmiddel. Maar is ook 'n middel wat beskerming bied teen die dwalinge. Daar is baie sektes daar buite, wat die leer van die Bybel verdraai, hier en daar 'n teksie, terwyl 'n goeie belydenisskrif met die hele Bybel werk. Van Genesis 1 tot op die laaste stukkie van Openbaring 22. Dit is ons gereformeerde belydenis, om het te sê. Hierdie 6 dokumente, 3 uit die vroeë kerkse tyd, die 12 artikels of die apostoliese geloofsbelydenis, tweede die geloofsbelydenis van Nicea wat oor die leer van wie Jesus is gaan, en die derde een, die geloofsbelydenis van Athanasius, die feit dat die Bybel vir ons leer, dat God 'n drie-enige God is, Vader, Seun en Heilige Gees. En dat is daai doodse stilte vir die volgende 1000 jaar, voordat belydenis weer op die voorgrond kom, om reg te stel wat verkeerd is op grond van die woord van God. En hulle name is, die Nederlandse geloofsbelydenis, 'n kosbare dokument. Die Heidelbergse Katekismus, 1563, 'n kosbare troostboek, die een wat werk met vrae en antwoorde. As ons dit ken, kan ons in elk geval soveel vrae van vandag sommer direk kan antwoord op grond van die Bybel. Jog, daar's baie Bybelstudie daarin. En dan die Dordtse leerreëls, 1619. Hierdie jaar gaan ek in die eerste helfte van die jaar poog om die Heidelbergse Katekismus, daardie ene van die reformasietyd, mooi te belig vanuit die Bybel en te verduidelik. Hy is opgedeel in 52 sondae, met ander woorde, dis 52 weke, wat jy elke week een deel kan doen in die onderrig, en toelig vanuit die woord uit. Dit is 'n saak wat herhaal moet word, vir elke gelowige, want ons vergeet tog so maklik. Vraag en antwoord. Ek gaan hierdie jaar poog om in die eerste helfte van die jaar, stukkie vir stukkie daardeur te werk, terwille van onderrig. Ek het net hierdie video opgeneem, om vir u te sê, dis ons identiteit. Dis wie ons is, en dis waarmee ons gaan besig wees aan die een kant van hierdie YouTube kanaal, Koos Leroux, Hoogland. Baie dankie dat u ingeskakel het, onthou, deel, en sluit gerus aan. As ek 1000 mense het wat aansluit op die einde van die dag, dan kan ek my sake baie mooi en baie maklik struktureer. Alles van die beste, hoor, tot ziens.